Hallo en welkom na Blitzfokus. Ek is Aurelia Afrikaner. Vandag gaan ons bietjie baie dinge gesels. Ons gaan gesels oor Amy Afrikaner, die opera sangeres, en dan gaan ons kyk wat is nuut op die rak en dan gaan ons ook met die Chief Association Officer Rolf Hansen gesels oor kanker. Dis Oktober en ons wil weet alles oor kanker. En dan gaan ons ook met een van die besigheidsvroumense gesels wat cosmetics in Namibië doen. So bly ingeskakeld. Welkom julle, my naam is Brian Munango en ek is julle se aanbieder vir gooi kolle. Dit is donderdag se sportstrip nou. Einde van hierdie program sal ek en hoe om Frans te praat. Je m'appelle? Je ben? Le Jean. Ter Richie Moko. Is dit nou onderbroek? Bly ingeskakel, ons sien julle weer Vrydag volgende week. Gooi kool! Gooi kool! Welkom terug. Vir Nuut op die rak het ons vir Zani beerkuier in die wildtuin nou beskikbaar in Windhoek by Iriane Nel vir 270. Die wysheid van die Zanzibar wanneer van 'n ATKV Windhoek Pepie is steeds beskikbaar teen 250. Die wysheid van die Zanzibar is die verhaal van die hegte vriendskap tussen klein Maggie en haar troetelbeertjie. Maar dis nie sommer 'n gewone volgereg speeldingetjie nie. Zani kan praat en weet van baie dinge wat klein Maggie nog nie mooi verstaan nie. As daar iets gebeur wat klein Maggie pla of smeer maak, is Zani nie net daar om haar te troos nie, maar vertel haar ook wat sy alles hieruit kan leer. Die storie vereenvoudig vir selfs voorskoolse kinders moeilike begrippe soos vrugte, vrede, vriendelikheid, geduld, selfhersiening, dankbaarheid en verantwoordelikheid. Bly ingeskakeld. Welcome to What's Cooking, where culinary passion meets expert insights. Somebody must really want to cook and want to cook good food. Immerse yourself in the bustling world of professional kitchens as top chefs create mouthwatering dishes. Join us for in-depth interviews as our host explores the experiences and expertise of our guest chefs. Don't miss out. Tune in to What's Cooking on NTV every Friday at 2100 hours and let the culinary adventure begin. Hi, ek is Aurelia Afrikaner met Iriane en ons gaan vandag by nuusgesprek gesels oor Amy Afrikaner, die opera sangeres. Ons gaan ook 'n bietjie gesels oor die Zonepapier, die voorblad nuus. Het ons 'n jong dame van Okanya, sy is 'n entrepreneur en sy gee terug vir die gemeenskap. Sy vat altyd 10 dogters van die skool en dan groei sy met hulle. Sy gee hulle enige, hoe moet ek sê? Sy bemoedig hulle aan om nie skool te los nie. Ja. So ja, jy het tog gelees van Amy Afrikaner. Wat kan jy vir ons sê? Ek weet sy's 'n baie talentvolle opera sangeres. Ek het die video gaan kyk. Sy is. En is sy familie van jou? Ja, nee, seker is sy familie van toe ek lees Afrikaner en ek is Afrikaner, maar ek kan nie sing nie, maar tog iewers is daar mense wat kan sing in die familie en wat nie kan sing nie. So seker jy het is ander sy. talente, Aurelia. Jy het ander talente. Watter talent is daai nou? Jy het by my vel. Ek beskou dit 'n talent. Maar ja, ek meen, opera is een van daai dinge wat eintlik geleer kan word, maar dit vat ongelooflike toewyding. Ja. Dit is jare en jare. 'n Vriendin van my, Janice van Rooi, sy is 'n opera sangeres in Duitsland. En dis nie dat sy 'n buitengewone talent het nie. Dis iets wat jy aanleer, maar dit is vandat sy, ek dink graad 7 was, het sy begin. Maar so dis toewyding. Ek hou nie van die manier of wat mense sê jy moet 'n rou eier drink om net jou stemband te vertoon of 'n lekker
om hulle lekker warm ja, te maak. verstaan jy. So ek Ja. is nie gemaklik met die eier. Ek dink die meeste opera sangers en sangeresse doen dit nie. Ja, ek moet sê ek het ook so 'n bietjie gesing in my tienerdae en ek kan dink dat dit so 'n bietjie gaan sit om die stembande en dat dit nie 'n gemaklike ervaring is nie. Gesing, nou sing jy nie meer of wat? Nee, ek sing meer. Jou stem bly altyd daar. My ouma het altyd gesê, as jy kan praat, dan kan jy sing. So, Enigiemand kan sing. Toe ek in my koor ingestap het. notie. Ja, toe ek in my koor ingestap het ek ook so half gesoos, o nee, ek kan nie sing nie en toe het my dirigent vir my gesê, maar enigiemand kan sing. En om jouself te voorbeel, haar vriendin het vir haar gesê, sy kan nie sing nie, sy sing vals. Maar vandag is Amy op 'n Ander vlak. ander vlak. Sy Sy's sing daai internasionaal, meisie. sy is die meisie wie sy dink sy is. Ja. En om te ding, om Namatal te kan sing, ek het nooit geweet mense doen eintlik Ja. opera in Namatal nie. Ja, So dit is ook dis iets nuuts. eintlik ek het nou die dag Janice het in Duitsland het sy die hoofrol vertolk in die eerste Namibiese opera. En toe moes sy in Damara sing en sy het vir my verduidelik dit is ongelooflik moeilik want hulle sy het opera geswat Ja. en hulle word geleer hoe om Italiaans uit te spreek in die opera manier en hoe om Frans en al hierdie verskillende Ja, Europese ja. tale. En nou die benadering tot Damara en Nama is heeltemal anders. Dit is heel atom. Ek het die rede gedink, mense gaan so ver ding om die Namatal op daai standaard te vat. Maar dis fantasties. Dis great om te sien. Ek meen, dan kyk jy nou na Sagreus Sam. Hy's 'n musikant wat in Namatal blues musiek doen. En dit is absoluut fenomenaal om te sien hoe ons plaaslike tale en plaaslike Ja. kulture bybring by Ja, hierdie ja. internasionale manier van dinge doen. Dis baie Ek mooi dink te dis sien. ook 'n manier hoe ons jonger mense bemoedig aan hulle tale. Van soms vergeet ons ook ons taal. Dan wil ons nie ons eie moedertaal praat nie, van is nou net Afrikaans en Engels en dan vergeet ons ons agtergrond. So ek dink dis is goed, is iets goed. Ja. So ander mense sal nou sien en tog ook in hulle se taal wil sing, veral vir opera. Ja, fantasties. Ja, nee, so daar is dit met ons. Ons gaan terug wees na 'n kort breekie. Program waar ons elke Vrydag aand saamgesels op NTV op DStv kanaal 285. En dit is oor die naweek se internasionale sport asook wat in Namibië gebeur. Die tonnel is ook op GoTV kanaal 25 en dan Vrydag aande 9uur op al die Facebook-platforms van Namibië Media Holdings. Kom hoor wat sê die kundiges en die spelers en die afrigters. Sien jou in die tonnel. So die realiteit is dat jong mense kry ook kanker. Ons is nou deur September waar ons kinderkankerbewusmakingsmaand herdenk het en waar ons mense wil bewus maak dat kinders kanker kry, jong mense. En ons sien veral wanneer 'n jong mens in hulle kinderdae kanker gehad het, kom hy weer in tienerjare voor. In Engels noem ons dit is 'n recurrence. En ek dink Suster Aina kan net nou 'n bietjie gesels oor daai recurrence en die trauma wat daarmee gepaard gaan. Maar die realiteit is dat dit is nie net 'n ou mens siekte of 'n ou tannie siekte. En daar is maar gewoonlik daai of 'n leukemia, 'n bloedkanker of 'n retinoblastoma, oogkanker. Sagte weefselkankers is baie gewild onder die kinders en hy is ook nie so indringerig nie, hy moet net vroeg genoeg opgetel word. Dit is gewoonlik maar wanneer dit by die bloedkanker en die breinkanker kom waar dit baie moeilik raak, dan is die uitkomste nie so goed nie. So dit is maar 'n moeilike een. Ons vra ook altyd dat die ouers maar mooi moet beraad wees en dophou. Nou, die een ding wat ek wil beklemtoon is, ons moet nooit die groot mense kwaadlik neem as 'n kind te laat diagnoseer word nie. Want baie dikwels kry ons dit dat mammas en pappas
nou sê jy, as ek kon anders gedoen het, of meer gedoen het, of beter gedoen het, of ek moes vroeër. Maar kanker is nou maar net een van daai siektes. Jy vra nie daarvoor nie, jy het niks verkeerd gedoen nie. Dis 'n biologiese tydbom en sommige van ons het nou maar net eenvoudig 'n immuunstelsel wat bietjie swakker is. So al wat ons kan doen en die beste wat ons kan doen is om mekaar te ondersteun en wanneer ons 'n maatjie in die klas het, 'n vriend of 'n vriendin wat deur dit gaan, veral in die tienerjare is dit 'n moeilike een om daar te wees en te ondersteun. En ek sien veral wanneer jong mense in hulle tienerjare weer deur kanker of gediagnoseer word, daar's baie emosies betrokke en tieners is baie meer emosioneel al, dat hulle depressief word. Onlangs het ons gelees van 'n pragtige jong man in sy laaste jare van skool in Suid-Afrika wat selfmoord gepleeg het, want hy was so benoud toe hy agterkom dat hy moet nou weer 'n keer deur hierdie diagnose gaan, want hy het as 'n klein kind, het hy deur kanker gegaan, en toe hy hoor, jy weet, op 16, 17, hier is die moontlikheid dat dit nou weer gaan kanker wees, toe het hierdie jong man sy eie lewe geneem. So geestesgesondheid, mental health care and support is so belangrik. So asseblief almal van ons hier buite wat luister, wat saam praat, wat ondersteun, wat hier saam kuier met ons vandag op hierdie platform. Wanneer en as jy weet van iemand jonk in hulle jeug en hulle tienerjare wat deur kanker gaan, wees daar, ondersteun, moenie bang wees nie. Dis nie aansteeklik nie. Dis net omgee en saam staan. Dit bly steeds jou pel. Wees daar vir hulle en ondersteun hulle. So I think as Rolf mentioned that the chances of reoccurrence in a cancer when a child is diagnosed with a cancer, the chances are always high. Many times it could be because of the previous treatment, which could be chemotherapy or radiation, that also increases the chance of the cancer to reoccur. It is not 100% to say that the cancer will come back, but the chances are because of that previous radiation and the chemotherapy. I think I would want to highlight or add on to that. We need to focus on looking out for the signs and symptoms. As Rolf said, there's no point in the parent to self-blame and say, oh, I could have done better. But we need to educate the youth, the caregivers, the caretakers, the parents on the different signs and symptoms of different types of cancers. That way we can also combat early diagnosis as well. Young, not as young as 15 per se, but the incidences in the 20s is happening more and more. Yeah. Of late, the occurrence in younger people as of the age of 20, the incidences have been increasing. It's not a thing of it's only old people that get cancer, like Rolf said. Nowadays, we are seeing different types of cancers, not only breast cancer, occurring in more younger people. And I think that's the big challenge. We need to remember that cancer is not an old person's disease, especially when we talk about cervical cancer. If you are sexually active at a very young age and you have been infected by HPV, human papilloma virus, which most sexually active individuals are, most adults who are sexually active have actually been exposed to it, but it's a transient disease, which means our bodies are able to rid itself of this disease if we do not have recurring and multiple infections, and if we have a strong immune system, and if we are not HIV positive. So that knowing your health status is so important. There's a reason why the ABC of HIV prevention is there. Abstinence is the best. Using protection and staying faithful to a partner is the best, because HPV is a big challenge, especially in our younger girls. We find that Namibian girls are sexually active. They make their debut at 9, 10 years old. En dit is 'n moeilike realiteit. Ons moet almal, en ek wil regtig met almal van julle wat hier in kyk en saam kyk, praat en sê, wanneer ons seksueel aktief gaan word, is dit jong mense wat met groot mens dinge vir hulle self besig hou. My liewe jong dogter en dame en jong man,
Wees nog kind, wees nog jong mens. Daai goed gebeur wanneer ons ouer word. En daarvoor moet ons verantwoordelik wees en daarvoor moet ons weet wat ons doen. Die stoute dinge van die lewe kan ook die gevaarlike dinge van die lewe wees. En dit gaan nie net oor HIV vigs of om swanger te raak of nie. Daar is so siektes soos papilloomvirus wat kanker veroorsaak. En is nie net by die dames met servikale kanker nie. Jong mans het ook sexual reproductive health siektes. Ek kan nog nie die naam so vinnig in Afrikaans onthou nie. Maar ek wil julle aanmoedig asseblief, veral met die somervakansie wat voorlê, weet wat jy doen. Jou gesondheid is jou beste bate. Your health is your wealth. En wanneer ons dinge doen wat ons nie oorseker is nie, wat ons dalk in die moeilikheid laat beland, dan is dit jou eie gesondheid wat jy op die spel plaas. So hierdie Oktober maand en November maand wat voorlê, soos ons nou veral in groot kankerbewusmakingsmaand is, luister, kom klop maar aan, en as jy raad of advies nodig het, kom sit maar so 'n bietjie hier by ons, by die kankervereniging. Ek of Suster Aina is gereed om julle te verwelkom, en ons praat openlik oor hierdie goed. Ons hoef nie skaam of bang te wees nie, en as jy ook voel, dat jy voel ongemaklik om vir mamma of pappa saam te bring, remember that you are an individual, and you can handle the information. You can also just ask your mum or your dad to drop us off at the Cancer Association. Kom as 'n groep vriende of vriendinne en sê, suster, kan ons klomp vriendinne saam kom sit? Kom ons wil net bietjie gesels en meer weet. That is how you empower yourself. En dis hoe ons saam dan 'n verskil kan maak. In a weird way, I still don't understand. There is so much awareness being created. Technology is advanced, but the taboos, the traditional issues, they still play a very big role. Even in the young people, let's say for instance, we're talking about now breast cancer. You have a lot of issues around screening in general, where we sort of say early detection is key. Come for your screening. But areas around going out to reach for, to seek for medical attention, there's a lot of issues involved there. We try to educate the people and say, put aside the traditional issues. There are traditional issues, but the stigma, the stigma is the biggest issue. One of two reasons, it could be the HIV that is also playing a very big role, especially when we are also talking about cervical cancer, but it is an issue, and we need to find ways on how to tackle this. We need to find a way on how to educate the young people, especially. They are the ones that are sort of the future, and we need to educate them. We need to empower them to seek the right information, the correct information. That way, I'm hoping at least that we can combat the taboos, the stigma, and all the cultural aspects around seeking medical attention. So we've got numerous events throughout the country, always in October, the Cup for Cancer series, we've got the Hats and Roses events, we have got just engagements and shows and everything. But I think the fun and the nice one that I really want to invite everyone is ons jaarlikse pinkkankerstap. En die laaste Saterdag van Oktober het ons die Mediclinic pinkkankerstap waar ons hande vat en ons nooi almal om saam te kom stap. Op ons sosiale media netwerke is alle inligting. Kaartjies is te koop op die Pay Today toep, en ook by die kankervereniging is ook die oggend van die stap, soos die laaste Saterdag van Oktober wat ons dan 'n groot pinkstap doen, en ons nooi julle almal uit. Dit is slegs $50. Dis 'n donasie van hoop wat jy gee om iemand anders se lewe positief te raak. En dis 'n lekker sosiale geleentheid waar ons almal net kan saam wees en vir 'n lekker lentestap kan gaan, en dan kan ons die jaar so begin saam afsluit. So ons hoop ons sien almal van julle daar die laaste Saterdag by Mediclinic vir die pink vir borskankerstap.
We are so excited to be kickstarting your morning with entertainment. Everything was happening during this past weekend. Yes. Exciting news. Wow, no, she was killing it already. In my opinion, I don't see anything wrong with him serving the full term. As well as keeping you informed on the issues that you need to know happening in and around our country. Welkom terug. Vervoer in die koor het ons vir Amy Afrikaner. Amy bekoor met opera klanke in Damarataal. Die Namibiese opera sangeres Amy Afrikaner sing 'n stukkie opera in Damara wat deur Osman Ovosep gesing is. Jan het aan die einde van 2019 naam gemaak met hulle stywe broekies, 2 klere hemde en eerste enkelsnits, wys jou vleis, na 'n foto van hulle en die broekies soos veldbrand versprei het op social media, met die soektog wat die sangergroep se naam moes wees. Setter, die uitdruk het nog stref gevolg en het jy al, saam met die 3, vleis gewys, milies gegooi en boer gebly. En dit is duidelik dat daar geen keer is aan hierdie groep soos wat een na die ander video's eintlik miljoen kyke inplant nie. Die manne spog ook al met 'n goue toekenning of 2 en was ook al genomineer vir SAM toekenning vir beste popalbum van die jaar 2022 in 2 lywe. Bly ingeskakel. Hello and welcome to today's Sports Rep Show. I am your host, Jesse Jackson Kauraika. In replay, Namibia, who had won the toss for the first time on this tour. Good day everyone, time for international sports news, starting off with tennis news, both on the WTA for women's and Welkom terug. Ons het tot die einde van ons program gekom. Ek hoop julle het lekker gekuier, van ek het lekker gekuier, ons het lekker gesels en ons het vir julle gebring wat ons kon. So moenie vergeet om elke Woensdag vir Blitzfokus te kyk op ons Facebook bladsy by Republikein en op DStv kanaal 285 en GoTV kanaal 25. Tot volgende keer, sien julle volgende week Woensdag.